My vanoggend se spesiale erediens. Ons kan net so bly sit en dan sing ons 'n paar lofliedere. Thank you.
Goeiemôre. Dit is vir my heerlik om weer 'n slag in die oggend te preek en almal van julle te sien. Dit is vir my so verblydend. Vanoggend doop ons weer in die eerste diens en die tweede diens, so ek weet daar gaan heel waarskynlik nou 'n klomp gaste hierso wees. So as jy per ongeluk hierso is, hoop ons dat dit tog 'n geseënde oggend sal wees. As jy van plan is om nuwe intrekker te wees en lidmaatskap te skuif en al daai soort van dinge, wil ek ook vir jou sê baie welkom. En al die ander mense wat al ou bekende gesigte is ook. Baie welkom aan almal. Kom ons luister saam na die afkondigingsweek en dan sal ek net daarna nog 'n paar dinge uitlig. Sondag aan 6 Februarie kom die ouers van tieners weer bymekaar in die teater vir 'n lekker kuier en ouerskapsgesprek. En dan vanaf 13 Februarie kan laerskoolkinders se ouers tussen die twee oggenderedienste bymekaar kom ook vir 'n lekker gesprek rondom die Thai Toffee ouerskap kursus. Nou hierdie kursus sal na die tyd ook beskikbaar wees op NG Tygerboot se YouTube kanaal en natuurlik ook op YouTube. Die Alpha huwelikskursus word oor 'n tydperk van 4 weke aangebied deur Dr. Zander van Westhuizen. Die kursus is gemik op goeie kommunikasie, so paartjies bring hulle eie eet en drinkgoed en sit rondom 'n tafel en kuier. Die volgende kursus begin 16 Februarie. As jy wil registreer, stuur asseblief e-pos na sonika@ngtyger.com. Koste is gratis. Die volgende Eva bediening kuier is 11 Maart en dit begin 6:00 die aand, so alle dames is welkom om dit by te woon. Dan is daar baie COVID-19 gevalle weer in die onmiddellike omgewing tans. So wat ons vir jou vra is, dra asseblief jou masker tydens die eredienste veral en hou maar daai sosiale afstand. Ons almal is nou al absoluut moeg vir maskers en dies meer, maar kom ons wees bedagsaam. Dra jou masker nie net oor die mondjie nie, oor die neus ook. En dan hopelik is hierdie ding een van die dae iets van die verlede. So jou samewerking in hierdie verband sal uiteraard baie waardeer word. Dan het ons verlede week breedvoerig oor die nuwe spasies in die gemeente gepraat. Daar's 'n klomp spasies en 'n klomp opdaag spasies waarby jy as dit ware dan kan opdaag. Wat ons ook vir jou wil vra is, gaan na die toep toe. As jy die NG Tygerpoort toep aflaai, kan jy alles daar sien. Daar's al die verskillende spasies. En dan wanneer jy by 'n spasie kom, neem 'n foto
Jy weet, dan kan hy fotokie op die fotomuur verskyn. Dit word tans gedoen tydens die oggend en die aanddienste. Ja, so het julle dit, die spasies is nou regtig besig om nogal te ontwikkel en ons is lekker besig om te sien waar allemaal opdaag, is baie lekker, julle sal sien daar agter is die fotomuur reeds aan die gang. Ek moet toch julle net allemaal aanmoedig, asseblief, as iemand jou nou tackle met de camera, ons gaan het nie vir die regering gee of iets, dat jy dat nou speciaal, dit is net een foto vir die kerk, dat ons kan sien hoe lyk jy. So, asseblief, moet nie te skaam wees nie. En dan daarmee saam, een van die spasies wat ons nou bietjie ontwikkel, en waar ek in beheer is van, is die Bybelkursusse. So, julle sal sien, dit begin eers volgende week, maar het is toch my belangrik, dat ons net kan sien, wie is daar allemaal wat daar gaan wees, en hoeveel mense stel belang, dat ons mooi kan voorbereid vir hoe die formaat gaan wees. So, ek wil jou toch vraag, as jy belang om die Bybelkursus te doen, ons in hierdie eerste kwartaal net een inleiding oor die Bybel, en ek sien verskrikkelijk baie daarna uit, ek leid het hierdie keer, volgende kwartaal kry ons iemand, een professor by Unisa, wat het vir ons kom help aanbied, wat het ongelooflik interessant gaan doen, maar ons wil baie graag hê, dat hierdie Bybelkursus ook mooi bygewoon sal word, so asseblief, kom kontak my, of kontak die kerkkantoor, of gaan op die toep, as jy meer inligting wil kry, en dan maak ons seker ook, dat die Bybelkursus ook goed bygewoon word. Dis die groot, ek wil sê, administratieve afkondigings, dan het ons een heerlijke, lekker paar afkondigings, en dit is mense wat verjaar in die komende week, wat nou specifiek bo 80 word, nou is ek amper bang om dit te sê, want van die mense is onmoontlik al 80, maar toch gaan ek nou hulle name moet uitlees. So, ek sien oom Johan Eysele verjaar, oom Johan, hulle is altyd in die kerk, waar is oom Johan, tannie Pietro, hulle is altyd in die kerk, gewoonlik in die achterdienst as ek nie mis het nie, maar hulle, oom Johan verjaar in die week, dan die Leonel verjaar, Blikkies Blignout verjaar ook, die 10de, en Annikie Dalton verjaar, ook die 11de, en dan Corrie Badenhorst verjaar die 12de februari. So ons sê vir al hierdie mense vreselik baie geluk, mag een gewonderlike en een voorspoedige nieuwe jaar wees. Dit is nou al die afkondigings wat ons op hierdie oomblik moet hanteer, so nou wil ek vra waar jy ook al is, dit is een baie besige week, die kwartaal is aan die gang, die kinders en goeders is al aan die gang, jy rij rond, jy is baie gespanne, as duisende dinge op jou gedagtes. Maar in die volgende paar oomblikke wil ek jy net stil raak, en gebruik die kerkklok as een herinnering oor hoekom jy hier so is, en beleef daardoor Godse teenwoordigheid. Kom ons luister na die kerkklok. Ek slaan my oë op na die berge. Waar vandaan sal daar vir my hulp kom? My hulp kom van die Here wat hemel en aarde gemaak het. Gemeente genade vir u en vrede van God ons Vader, van Jesus Christus ons Here en van die Heilige Gees. Amen. Kom ons staan nou en ons sing 'n paar lofliedere tot eer van die Here.
Dis nou die vreugdevolle gebeurtenis waar ons weer die sakrament van die doop kan bedien. So ek wil onmiddellik vir Wynand en Lisel net vorentoe nooi, dat hulle vorentoe kom. Hulle kan vir Armand maar so lang by oupa en ouma los. Dat ek weet, die word later eers ingebring. So, ach, julle kan sommer hier so voor my staan, die mense bietjie opkyk na julle. Daar is hy. So Wynand en Lisel en ons gemeente werk het so, ons glo die doop is een genadeteken van God af, en daarom vraag ons vir die ouers, ons verduidelik eigenlijk maar net wat die doop beteken, en dan gaan ons direct oor na die doop toe, en dan na die bediening van die doop, as een antwoord op die Heerse genade, gaan julle dan nou die op die vraag antwoord. Maar so, wanneer ons oor die doop dink in ons kerk en ons traditie, verstaan ons die doop in die eerste plek as een verbond sluiting. Dis waar ons verstaan hoe God een verbond gesluit het met die mens. Eerste met Abraham, deur die besnijdenis, en toe later deur Jesus Christus, waarvan die doop nou die teken is. Een verbond beteken, God kom na ons toe, en hy maak een verhouding vast in alle eeuwigheid. En as God hierdie verhouding vastmaak, dan gebeur het net een keer, want God vergeet nie waar het gaan nie. God weet wat vanochtend hier so gebeur. Ons doop daarom ook die kinders in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. En ons doen dit specifiek, want toe Jesus op aarde was, sy laaste opdracht aan die disciples was, ga na al die nasies toe, maak mense my disciples en doop hulle in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. So wanneer ons kinders in die naam van die Vader doop, dan sê dit iets van die nieuwe verhouding. Die verhouding wat ons met God, ons hemelse Vader het. Hy wat ons as sy kinders aanneem. Wanneer ons kinders doop in die naam van die Seun, sê ons daardoor, hierdie nieuwe verhouding met God is slegs moontlik deur Jesus Christus, wat deur sy kruisdood en opstanding ons sondes vergewe, ons sondes afwas. En daarom kan ons God ons Pa, ons Vader noem, want ons staan in hierdie nieuwe verhouding met God. En ons doop kinders in die naam van die Heilige Gees om te sê, maar in hierdie nieuwe verhouding gebeur daar iets met ons. God verander ons, dat ons al hoe meer ook soos die kinders word wat hy gemaak het. En ons glo die Heilige Gees help ons om dit te verstaan en in daai richting ook te groei. So wanneer ons die kinders so doop in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees, glo ons, dis God wat op hierdie manier na ons toe kom en hierdie nieuwe verhouding met ons bevestig. En het gaan nie net oor julle nie, het gaan oor allemaal wat hier so sit. Want allemaal wat hier so sit, moet nou in hierdie oomblik herinner word daaraan dat hulle ook gedoop is. In hierdie oomblik moet jy onthou, jy staan ook in 'n nieuwe verhouding met die Here. En jy moet onthou, jy het ook 'n verantwoordelikheid om vir klein Armand te help groot maak, dat hy groot word in 'n gemeenskap van gelowiges waar mense die Here ken. So nou dat ons dit alles verduidelik het en dat julle verstaan wat gebeur wanneer ons die doop bedien, wil ek nou vra as dit met julle reg is, dat ons dan nou vir Armand vorentoe bring. Chickie Valley, het julle dit gesien? Ek hoop julle klein boertjie. As Armand, jy kan Lisel, jy kan daar ook net hier so staan dat die mense daar met sien. Jy het 'n pragtige seentjie. Waar is hy? Armand Breitenbach. Ek doop jou in die naam van die Vader, van die Seun en van die Heilige Gees. Amen. Oh, my bokkie. Oeh, hy is nie baie tevrede hiermee nie, hoor. Hierdie man voel hy is klaar gebad. Sommere die tweede keer. Ach, dit is wonderlik. Nou, ek sê dit elke keer wat ek doop, maar dit bly vir my net
'n ongelooflike voorreg. 'N ongelooflike voorreg om hierdie teken van God wat in ons toe kom en ons en ons kinders aanneem, net so te aanvaar. En daarom, as gelowiges, kan jy nie net hierdie groot genade wat die Here aan ons nou so pas gewys het, net laat verbygaan nie. Jy moet daarop kan antwoord, jy moet daarop reageer. So wanneer hulle is hel, daarom vra ons, as jy nou hierdie doopteken beleef het, glo julle dat julle en julle kinders, ondanks julle sonde, deur Jesus Christus in genade aangeneem is. Glo julle dat die kerk en die belydenis wat ons kry juis in die Bybel alles vir ons uiteensit oor presies wat hierdie verlossing beteken. En dan die laaste vraag, as julle hierdie dinge glo, beloof julle dat julle Armand so sal groot maak, dat julle hom sal groot maak, dat hy die betekenis van hierdie doop sal verstaan. Dis dan nou my wonderlike voorreg om te sê, dan is Armand nou amptelik 'n dooplidmaat in ons kerk, en ons gebed vir julle is dat dit regtig 'n geseënde tyd sal wees, dat julle die vreugde sal beleef oor hoe dit voel om 'n kind te mag groot maak in die Here se naam. Ons as gemeente gaan nou daarop antwoord deur 'n lied te sing, alles, alles is genade, want dis waar die doop gaan. Het gaan oor niks van ons kant af nie, dis God wat na ons toe kom. So ons gaan nou saam antwoord, en ek voel amper sê, kom ons staan allemaal en ons sing, alles, alles is genade. Kyk nou net, al die kinders weet sommer, hierdie is nou, die kerk het nou net begin, ons is al vir 20 minute aan die gang, maar die kerk het nou eers begin. Maar weet julle wat, kyk wie kuier by ons vandag. Hoi, sê bietjie hallo maats, sê waai van Krummels, of tannie Krummels, ek weet nie. Hallo, hallo en waite. Hoe gaan met jou ou Krummels? Yes, oom, dit gaan goed, ek is net bietjie moeg. Is dit, hoe so man? Oom, ek en my, al my boeties en sissies, was die naweek op 'n uitreik oom, want ons kan muis praat, so. Joe, ag, dis wonderlik ou Krummels, dat julle so, en ek kan nogal dink, jy het seker baie boeties en sissies, nee. Oom, ons moes 50 kombies kry. 50 kombies, nou maar dit klink asof julle 'n enorme uitreik gehad het, ou Krummels. Maar oom, ja? Weet oom ooit wat sy uitreik? Ja, nee, ek weet wat sy uitreik. Het jy dit geleer? Ek het dit nogal geleer, ja. Nee, ek is nou al rikkie. Rikkie so. Maar kan ek vir jou van ons uitreik vertel? Vertel vir my asseblief, wat het julle gedoen? Ons het na so 'n plek toe gegaan, nie? Toe gee ons vir die mense baie lekker sop. En ons het vir die mense en natuurlik vir die muise, piep, piep, vir hulle van Jesus vertel. Ah,
Ach, dis wonderlik, ou krummels. Dis daarom heerlik dat jy so groot voorreg het om mense en meise van Jesus te vertel. Sê vir my, was die tandmeis ook daarom daar gewees? Of weet hy klaar? Hy was bietjie besig. Was hy besig gewees? Hy's mos nou graad 1 wat haaspekke. Ja, ja, nee, my kinders maak sy tandmeis is ook al bankrot. Ja, maar oom, ja. Ek wil nog net, ek het baie gewonder. Ja. Kan mens nou net by jou uitreik vir mense van Jesus vertel? Dis 'n skitterende vraag. Nou wonder ek nog of die maatjies al daar gedink het. Julle hoor nou, 'n uitreik is waar jy na 'n plek toe gaan en jy gee vir mense kos of jy gaan sing by 'n ouer te huis of jy gaan verf, al jy gaan so ver. Maar het jy geweet, jy hoef nie eers noodwendig so ver te gaan nie. Enige plek waar jy is, kan jy van Jesus vertel. Het julle dit geweet? Nee, oom Wouter. Hierso is slim kinders hierso voor krummels hoor, hulle weet hierdie. Ek kan dit nou nie verstaan nie. Ja. Maar beteken dit nou oral waar ek gaan moet ek nou nie die hele tyd oor Jesus praat, want oom, ek wil bietjie oor ander goedjies ook praat. Ek is nog onderskierig om te hoor wat daai goedjies is, maar ou krummels, weet jy, jy hoef nie net altyd vir mense te sê Jesus, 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 Jesus die hele tyd nie. Partykeer is dit net as jy vriendelik is met iemand, ja? Dan sien mense hoe Jesus in jou lewe leef, en dan vertel jy vir hulle van Jesus sonder dat jy eers een keer 'n woord sê. So partykeer as jy daai maatjie net 'n ou drukkie gaan gee, dan is jy besig om mense van Jesus te vertel. En partykeer wanneer jy saam lag en soet is by die huis en saam aan tafel sit by die etenstafel en grappies maak en net lief is vir mekaar, dan vertel jy mense van Jesus. Dis wonderlik dat mense dit so kan doen. Wow! Ja. Ek het nie eers so daaraan gedink nie. Dit klink vir my super opwindend. Dit is. Ja, ek kan elke dag vir mense van Jesus vertel net deur wie ek is. Net so. Dis presies, ou krummel. Sjoe. Oom Wouter, al hierdie goeie nuus het my nou bietjie honger gemaak. Oom weet mos ek raak honger. Is jy nie bietjie die mekaar nie? Het jy nie dalk lus geword om te sing nie? Nee, oom, ek wil nou eers bietjie gaan eet. OK, maar kom ons sing net eers 'n liedjie en dan kan jy gaan eet. Moet ek saam sing? Jy moet asseblief saam sing. Okay. Dankie ou krummels. En dan gaan ons nou almal sing, gaan dan heen en maak disippels. En ek wil hê die gemeente moet help nou, hoor, laat ons lekker hard sing. Daar sê, nou kan al die voorskoolse kinders saam met tannie Olga gaan, sy is daar agter. So julle is welkom om saam met haar kinderkerk te gaan. En die res van die erediens daar sal lekker soet saam te leer van Jesus. Terwyl die kinders so uitbeweeg, gaan daar nou geleentheid wees vir dankoffers. Ons kan nog steeds nie enige van die sakkies deur die banke vat nie. So dis nou hierdie is nou meer vir die mense wat by die huis sit of as jy dalk verkies om deur SnapScan met die kodetjie voor jou te wil offer gee. Andersins sal daar weer geleentheid wees by die deure as ons uitstap. So kom ons kyk net saam na die dankoffers vir die mense spesifiek by die huis.
Ons lees vandaag uit een baie speciale gedeelte van mij, uit Filippense 1, maar als voorbereiding daarvoor. En het is nogal belangrijk dat ons hierdie woorde ook sal sing en sal glo en sal belei, gaan ons saam sing, God is hier teenwoordig. So wanneer ons nou die Bijbel uit lees en naar die preek luister, glo met jou hele hart, God is in hierdie kamer, hier so teenwoordig. Kom ons sing nou, God is hier teenwoordig. Ek lees vir ons saam uit Filippense 1. Filippense 1 vers 12 in die opskrif wat daarso gegee is bevordering van die evangelie ondanks gevangenskap. Paulus skryf hierso vir die gemeente in Filippi en hy sê: Ek wil hê julle moet weet broers dat wat my oorgekom het juist die verkondiging van die evangelie bevorder het. Dit het daarop uitgeloop dat die hele keizerlijke wacht en al die ander nou besef dat het ter wille van Christus is dat ek 'n gevangene is. Deur my boeie is die meeste broers ook in hulle vertrouwe op die Here gesterk en hulle waag dit al hoe meer om die woord van God onbevrees te verkondig. Daar is wel party wat Christus verkondig omdat hulle jaloers op my is, iets teen my het, maar ander doen het met oprechte bybedoelings. Laasgenoemdes verkondig Christus omdat hulle my liefhet en weet dat my taak is om die evangelie te verdedig. Maar eersgenoemdes maak Christus bekend uit selfsugtige en onsuivere bedoelings. Hulle oogmerk is om die gevangenskap vir my nog zwaarder te maak. Maar wat maak het saak? In elk geval, of het met bybedoelings of in oprechtheid op allerhande maniere word Christus bekend gemaakt en daaroor is ek blij. En ek sal my ook verder verbly, want ek weet dat dit alles op my redding sal uitloop, omdat julle vir my bid en die Gees van Jesus Christus my bystaan. Is my vurige verlange en daarna sien ek uit, dat ek niks sal doen waarvoor ek my sal hoef te skaam nie. Ek wil ook nou, soos nog altyd met alle vrymoedigheid deur my hele wese, Christus verheerlik in lewe en in sterwe. Want om te lewe is vir my Christus en om te sterwe is vir my wins. As ek in die lewe bly, kan ek voortgaan met vrugbare arbeid. Wat ek moet kies, weet ek nie. Ek is in 'n tweestryd. Ek verlang daarna om heen te gaan en met Christus te wees, want dis verre weg die beste, maar in julle belang is het noodsaakliker dat ek bly lewe, omdat ek hiervan oortuig is, weet dat ek dit sal bly, ja, vir julle allemaal bouwe sal bly, so dat julle kan toeneem in geloof, en blydskap in julle geloof kan hê. As ek weer by julle kom, sal julle oorvloedige rede hê om Christus Jesus oor my te prys. Tot sover ons skriflesing. Gras verdor en blomme verwelk, maar die woord van God bly ewig. In my Barnard familie, ek dink ek het mag hierdie dalk al vertel het, ek vertel het vir allemaal wat wil hoor, het ons 'n sê ding, my oupa het altyd gesê, as daar nou ooit oorlog kom,
En die mans in die familie wordt nou opgeroep om dienstplig te doen enzovoorts. Moet nie vir ons kom staan en sê, gaan veg vir jou volk nie, gaan veg vir vaderland nie, gaan veg vir jou huis nie. Ons waar nie oor die goeders nie. Maar as jy ons wil hê om deel te neem in die oorlog, gaan sê, jy gaan veg vir jou kos, want dan gaan veg ons in die voorste linies tot die dood toe. Ons is nogal lief vir ons kos. En ek is mal oor die sê ding, want aan die een kant sê dit vir my iets van my familie-identiteit, maar aan die ander kant is dit ook interessant om te dink, maar waarvoor sal jy veg? Wat sal jy verdedig tot die dood toe? En ek kan nogal sê, van dat ek ouer is, kan ek sê, ek dit baie makkeliker en vinniger. Jy sal baie ouer sal veg tot die dood toe vir hulle kinders. En baie ouers vat dit al bietjie te ver, want as die kind nou nie eers 'n span gekry het nie, dan vat hy sommer al klaar die wapenrusting saam en hy gaan veg tot die dood tot my kind eers 'n span maak. Maar so kom ek agter in ons wêreld is daar baie dinge waaroor mense baie sterk voel en hulle koppel dikwels hulle geloof ook hieraan met die gedagte ek moet hiervoor opstaan. Ek moet dit verdedig. Sjoe, en ek het die afgelope ruk daarin baie bewus geword daarvan hoe mense jou amper bombardeer met teksgedeeltes. En as daar 'n moeilike interpretasie is van 'n sekere teksgedeelte, dan kom jy en word dit regtig tot die dood toe verdedig. Gister kom gesels 'n vriend met my en hy vertel, hy is in 'n selgroep waar hulle openbaring doen. En hy sê daar was 'n ou wat wragtig elke week eintlik net opdaag om te kom beklei en te verduidelik hoekom is hierdie gedeelte in Openbaring van toepassing en eintlik is dit nou hierdie persoon en hierdie minister en hierdie persoon waaroor Openbaring nou praat. En ek kan sommer onmiddellik in my gees oog sien hoe lyk dit. Dit is hierdie aggressiewe persone wat die evangelie aggressief wil verdedig en dit dan nou op so 'n manier doen en hulle self troos en te sê maar ek is besig om op te staan vir Jesus. Ek is besig om op te staan vir my geloof. En ons almal ken daai mense. Dis die mense wat gereeld WhatsAppietjies vir jou aanstuur van hierdie persoon wat nou net hierdie ding gesê het en om die braaivleis vir baie vurig raak oor hoe 'n mens die evangelie moet verdedig. En ek dink nogal as mense gedeeltes soos Filippense lees en jy lees Paulus dan kan jy dit nogal juis vanuit hierdie teks ook verstaan, want wat gebeur hierso? Paulus sê, ek het die evangelie met vurige verlange verdedig. En Paulus self weet, ons is op hierdie stadium in die tronk gewees, so jy kan verstaan, juis as gevolg van sy geloof, is hy nou waar hy is, en in ons koppe kan ons baie dikwels sê, maar dit is hoe jy opstaan vir jou geloof, dat jy selfs bereid is om onpopulêr te wees, tronk toe te gaan, om op te staan vir jou geloof, vas te staan in wat jy geloof. Maar ek wonder regtig met my hele hart en siel, of wanneer Paulus hierso praat oor hoe hy die evangelie verdedig, of hy dit in gedagte gehad het, wat ons vandag dikwels in ons kop het, wanneer ons praat oor hoe ons die geloof moet verdedig. En die rede is vir my eenvoudig, wanneer ek moderne verdediging van die evangelie sien, die ou wat op die straathoek met sy luidspreker praat en sê die einde is naby, wanneer ek daai prentjie in my kop uit, dan los dit my met angs, met 'n onvergenoegdheid, met 'n sien ek die lewe nou reg, dit voel vir my wanneer daar 'n twisgesprek aan die gang is, voel het my bietjie soos, wanneer was het donderdag geweest, toe ek nou hier so op die snelweg vastgesit het. Wie van julle het donderdag ook op die snelweg vastgesit? Ja, dit was lekker, nee. Maar, toe ek het vroeg die oggend daar verby gery, toe was daar net so'n klein ongelukkie geweest. Maar wat gebeur op die snelweg? Die mense wil stadig ry en stop en kyk wat aangaan hier so. Hulle help niks nie. Al wat hulle doen is hulle besig om die verkeer meer en meer op te hoop en uiteindelik dink ek dit is wat aanleiding gegee tot die tweede groot ongeluk is. Dit is mense wat stadig ry, wat kyk en dan verby ry en eintlik maar net bietjie ontsteld is oor hierdie ongelukstoneel of nuuskierigheid is nou, maar dan gaan hulle aan met hulle lewe.
En ek sien nogal bietjie mense wat so beklei oor die evangelie en ons wat nou dit aanskou is bietjie soos hierdie ongeluk toneel. Jy wil nogal graag kyk hoe hierdie ouens beklei. Maar op die einde dag al wat dit doen is dit mors jou tyd. Jy sit vas en jy is bietjie onvergenoegd, ry jy verder en jy gaan aan met jou lewe. Maar wanneer ek Paulus lees en wanneer hy spesifiek in hierdie gedeelte skryf oor die verdediging van die evangelie, dan sal daar ander emosie wat hy beskryf. Nie onvergenoegd nie, nie angstig nie, nie agressief nie. Die emosie wat hy beskryf, en as jy nou hierdie deel weer gaan leer lees, gaan jy dit 'n paar keer lees. Hy beskryf blydskap. Hy sê, ek is bly ek is hierso in hierdie tronk. Ek is bly mense word kry selfvertroue om die evangelie te gaan verkondig. Hy sê, ek is bly om te kan werk vir die Here, want dit gaan julle tot volkome geloof bring en dit is wragtig iets om oor bly te wees. Wanneer Paulus praat oor hoe hy die evangelie verstaan en hoe hy dit verdedig, gaan dit gepaard met blydskap. En net so tussen hakies, die woord evangelie beteken blye boodskap. En daarom vra ek myself altyd af, as iemand oor geloof praat en jy stap daar weg en jy voel onvergenoegd en jy voel onseker en jy voel angstig, waar is die blydskap? Waar is die blye boodskap? Wanneer ons hierdie ongeluk toneel aanskou. Maar die manier waarop Paulus die evangelie verdedig, is nie deur die wapenrusting aan te trek en te gaan beklei nie. Hy doen dit op 'n ander manier. Hy doen dit deur te verkondig met sy hele lewe. Nou die sinnetjie wat vir my baie na in die hart is, is die sinnetjie wat sê, wat ek moet kies weet ek nie, want om te lewe is vir my Christus en te sterwe is my wins. Wat is Paulus se uitgangspunt? Hoe vind hy vreugde in die verdediging van die evangelie? Hoe vind hy daai vreugde? En die antwoord is, hy sê, maak nie saak waar hy is nie, Christus is by hom. Of ek lewe en werk, waar ek ook al is, in gevangenskap, as ek by 'n braai is, as ek by 'n kuier is, as ek by 'n rockkonsert is, as ek in die kerk is, waar ek lewe, waar ek liggaamlik teenwoordig is, daarso is Christus liggaamlik of geestelik by my teenwoordig. En as ek sterf, is ek by Christus, by God, en is ek volkome teenwoordig. En hierin vind Paulus sy vreugde. Nou wil ek graag net die belangrike punt nou net onderbreek met 'n bietjie 'n snaakse storie. Hy het hier dieselfde liewe familietjie van my. My ma het op 'n stadium met die ou gesangeboek baie hard gewerk. Sy was baie betrokke by die liedere en al daai soort van dinge. Ook 'n dominiese vrou, so sy het elke lied so uit haar kop uit geken. So jy sê kom dank nou almal God, sy sê 5, gesang 5. En jy maak so. Sy het presies sy het alle syfers getalle het kon sy nou so vreensalwig met 'n lied uit die ou gesangeboek. En so in 1994 het my ouma by die departement statistiek gewerk. En daar was uit die aard van die saak groot veranderings en daar klomp probleme en moeilike dinge wat nou in daai tyd gebeur het. En my ouma bel my ma toe nou om te sê sy het van kantoor verander en die uitbreiding het nou verander. En sy sê vir my ma, so my nuwe kantoor uitbreiding is 311. En my ma sê, ah, God is nou teenwoordig. My ouma sê, nee my kind, God is nie hier teenwoordig nie. Ah, dit is nog so. Geen idee wie jy is, dit is nog so. Maar ek besef in hierdie grapje is daar baie waarheid. Want daar's baie omstandighede waar ons net voel God is nie hier teenwoordig nie. Hy kon nou. Kan hy so wees? Kan dalk by 'n mooi konsert wees, ons mooi musiek hoor. Maar daar's baie plekke waar God nie teenwoordig is nie. Nee my kind, God is nie hier teenwoordig nie. Maar vir Paulus was dit nie so nie.
Paulus het daarin geslaag om in alle omstandighede te verstaan, God is hier teenwoordig. En dis as gevolg daarvan, wat hy dit reg kry, om terwijl hy in isolatie, in afsondering, gevangenskap in is, tussen mense van wie hulle niks gehou het nie, 'n politieke systeem wat regtig onderdrukkend was, en kon Paulus in daai oomblik sê, God is hier teenwoordig, want Jesus is in my. En die wonder daarvan is Paulus se blydskap sit nie meer binne in homself in of het goed gaan met hom of nie. Paulus se blydskap sit in Jesus Christus. En as jy verstaan, Jesus is in die tronk saam met jou, en hy is by die werk saam met jou, en hy is in die bekleierij by die huis saam met jou, hy is in die hondenpark saam met jou, hy is in die hartseer van die hospitaalkamer saam met jou, dan kom jy achter, elke oomblik is 'n geleentheid. Die woord wat Paulus meer gebruik as die woord verdedig, is die woord verkondig. Om te verkondig is waar Paulus se vreugde lê. Die interessante ding is in die agtergrond verstaan, toe die kerk aanvanklik begin het, onder die Jode aanvanklik en uiteindelik onder die heidene nasies, het dit maar eintlik op die laer sosiale vlak gebeur wat wonderlik is en reg is, en dit is al hoekom ons hierso is, want die evangelie het besonders gespreek tot mense wat verwerp is en wat uitgeskuif is, met ander woorde slawe, met ander woorde prostituie, met ander woorde weduwees en weeskinders. So dit was aanvanklik waar die kerk gefloreer het. En is wonderlik dat die kerk daar gefloreer het en 'n verskil gemaak het in mense se lewens. Maar wat Paulus reg kry deur sy lewe te verkondig, was dat die evangelie vir die eerste keer op die elite vlak van die Romeinse regering bekend geraak het. En dis wat hy sê, omdat hy die geleentheid gebruik het in hierdie haglike omstandighede, om nog steeds te kan sê, maar Christus is hier teenwoordig, het die mense wat hom opgepas het, gevangene gehou het, gesê, maar hier jou het iets anders. Hier is nie 'n karongeluk wat ons sien nie. Hier is ons iets anders. En so het die keiserlike wag begin om tot geloof te kom, en uiteindelik weet ons, dit het uiteindelik tot so'n punt gegroei, dat die kerk die amptelike godsdienst van die Romeinse Ryk was, met baie voor- en nadele, maar die punt is, dis omdat Paulus elke geleentheid gebruik het, en allemaal anders wat Paulus se lewe dopgehou het, aangehou het om te sê, maar hierdie is nie 'n karongeluk nie, hierdie is iets waar ons moet verder gesels, dat het mense geïnspireer het. En as jy dit verstaan, verstaan jy dis hoekom jy hierso is. Jy sou nie hier gewees het as hierdie boodskap, hierdie wyse van verkondiging, nie mense se lewens verander het nie. 'N klompie jare terug was daar 'n baie bekende series gewees, wat sê, reeks gewees, House MD. Dit is 'n reeks gewees oor hierdie regtig onbeskofte dokter, wat nie baie goeie dokter-patiënt verhoudings gehad het nie. Ons het baie beter dokters in ons kerk, nê. Nee, so 'n paar mense net daar so die hoed net te vul. Maar House was so gewees, hy was onbeskof, hy wou nie met patiënte gewerk het nie, hy was reguit gewees, hy was regtig konfronterend gewees. En hierdie een episode wat my so geraak het, was die episode begin waar hy nou teen sy wil in 'n kliniek moet werk, en dan is daar 3 swangerskappe. 3 onbeplande swangerskappe. Die vrouens gaan in en dan vind hulle uit hulle swanger, en elke keer was dit nou 'n groot probleem, en hy het nie simpatie vir vrouens nie en vir mense nie en so voort. Dis jou probleem, en hy gaan aan. Maar die derde swangerskap was toe 'n vrou wat verkrag is. So sy bars uit in trane,
want sy besef, dis hoe sy swanger geword het, dis met hierdie akelige oomblik in haar lewe. Hels besef onmiddellik in hierdie situasie, hy is die verkeerde persoon om na by hierdie vrou te wees, en hy probeer uitruil, en allemaal stem saam, Hels moet nie daar wees nie. Maar wonderbaarlik dring hierdie vrou daarop aan, dat Hels die dokter sal wees wat na haar omsien, met haar deurgaan, deur hierdie proces gaan. En dan vra sy op een stadium vir Hels om vir stories te vertel oor wie hy is en waar hy vandaan kom en hy vertel stories. Maar jy weet nie of hy nou die waarheid praat of nie, of hy regtig van sy eie lewe praat of nie. En dan kom daar hierdie ongelooflike toneel. Ongelooflike toneel wat my tot vandag toe raak, wat ek graag met julle wil deel. Your story, is it true? True for somebody. But not for you. These things happen. Happen to somebody. What do you care if it happened to me? They're not in this room. No, they're out there. Doctors, lawyers, postal workers. Some of them doing great, some of them doing lousy. You're gonna base your whole life on who you got stuck in a room with? I'm gonna base this moment on who I'm stuck in a room with. It's what life is. It's a series of rooms. And who we get stuck in those rooms with adds up to what our lives are. Ek maar die hele episode. So met wie is jy stuck in 'n room? So met wie is jy vastgekeer in 'n kamer? Ons is nou allemaal in 'n kamer vastgekeer. Allemaal van ons is op verskillende plekke. Maar ons is nou in dieselfde kamer. Hoe gebruik jy dit? Ek was laasweek op 'n kamp gewees. Jolige kamp gewees, 'n koorkamp. Is maar groot mense wat wegbreek en soos een van die ouens sê sy hare 'n bietjie laat los het. So lekker woes, kuier, potjie aand, snaaks, koddig, quiz, kompetisie, marshmallow, Fuzzy Bunny, wat is daai speletjie wat ons gespeel het? Dis woes, dis wild, dis heerlik, dis loud. En in die middel van hierdie kamer, op 'n stadium kom daar 'n man na my toe en hy begin met my gesels oor sy story. Oor hoe hy standaard 3 laas in die kerk was, hoe hy seer gekry het, hoe sy lewe eintlik in 'n groot mate bepaal is deur hoe hy die kerk beleef het. En in daai kamer kan ek 'n gesprek afsluit waar ek en hierdie volwasse man mekaar in trane omhels en ek vir hom kan sê die Here is lief vir hom en hy is welkom in my kerk. En dit was 'n kamer gewees waar daar duisende ander dinge aan die gang was. Maar dit was 'n kamer wat met soveel blydskap en vreugde vol gemaak is wat 'n lewe, 2 lewens vir altyd verander het. Wat waarde toevoeg en waar daar regtig God se teenwoordigheid aangevoel kon word. Terwyl harde musiek en harde kuier net in die agtergrond aan die gang was. Maar daar waar ek en hierdie man hierdie gesprek gehad het, was daar ons in 'n kamer saam gewees. Daar's 'n vrou wat elke week vrywillig by my oupa en ouma gaan kuier. In hulle kamer in huis Herfsblaar. Sy is nie familie nie, sy is nie. Dis iemand wat net haar roeping uitleef en by ou mense wat afgesonder is en nie kan uitkom nie, hulle gaan bystaan met hulle gesels, hulle lewe beter maak. Elke week is sy in 'n kamer saam met daai mense. En so is elkeen van julle in 'n kamer elke liewe dag. Ons gaan uit hierdie kerk uitstap, jy gaan in 'n kamer wees. Hoe hanteer jy hierdie kamer? Wat sê jy in hierdie kamer? Want as jy daai oomblik kan gebruik, as jy daai oomblik kan raak sien, kan jy 'n ongelooflike verskil maak in die wêreld. Kan jy blydskap en vreugde en vrede die wêreld instuur. En dis wat 'n verskil maak.
dink as Paulus hierso was, sou hy sê, moenie die evangelie verdedig met jou lewe nie. Verkondig die evangelie met jou lewe. Deur jou lewe, deur te wees waar jy is. Daag op in die kamer waar jy ook al is en maak die beste daarvan. Sodat mense sal bel en sê ja, God is hier teenwoordig. Amen. Kom ons bid saam. Here, dankie dat U hier so is. En dat U ons gebruik en dat U soveel geleenthede elke liewe dag vir ons gee waarin ons kan verkondig wat in ons hart aangaan. Ons bid vir elke kamer, vir elke plek waar hierdie gemeente opdaag, stilstaan. En dat ons ongeag die omstandighede, ongeag wie in beheer is van die land, van die wêreld, dat ons U teenwoordigheid sal beleef. Ons bid dat U sal teenwoordig wees in kamers waar daar bekommernis is oor geld. Ons bid dat U sal teenwoordig wees in huwelike waar dit moeilik gaan, waar vertroue gebreek is. Ons bid dat U sal teenwoordig wees in kinders se lewe waar dit moeilik gaan, waar daar druk is, waar hulle voel hulle moet presteer om liefde te verdien. Ons bid dat U sal teenwoordig wees in ouerhuise waar die doopbelofte nagekom word. Ons bid dat U sal teenwoordig wees in elke kamer, nou tot in alle ewigheid. Amen. Kom ons staan nou en ons sing as slotsang Eer aan die Vader. Julle sal sien die eerste strofe gaan oor hoe ons God se drie-eenheid verkondig. Dis eintlik 'n geloofsbelydenis. Eer aan die Vader, eer aan die Seun, eer aan die Gees, maar die laaste strofe wat ons sing gaan oor gaan en maak getroue getuies. Kom ons sing lied 207 as slotsang. Ontvang nou die seën van die Here en gaan in vrede. Die Here seën u en beskerm u. Verskyn tot u redding en is u genadig. Verhoor u gebede en gee u sy vrede. Amen.